Doen net wat jy kan. Daar's dae wanneer die taak of situasie voor jou baie groter lyk as wat jy voel jou vermoë is in die oomblik. Jy kyk na alles wat ontbreek, soos tyd of geld of kennis of energie, en jou moed wil sak nog voordat jy begin het. Jy voel verlam deur die situasie. Jy doen niks of jy ontsnap net eenvoudig. En tog leer die skrif ons iets anders. En dit is om te begin met wat jy het en waar jy is. Ons lees in Prediker 9 vers 10. Doen met toewyding alles wat jou hand vind om te doen, want in die doderyk waar jy nou op pad is, is daar nie werk of insig of kennis of wysheid nie. Nou Teddy Roosevelt was een van die jongste presidente ooit in die Amerikaanse geskiedenis. En hy is onder andere bekend daarvoor dat hy die Nobelprys vir vrede gewen het of gekry het. En een van die uitdrukkings wat aan hom toegeskryf word, is onder andere: "Do what you can with what you have where you are." Dit beteken jy hoef nie fantastiese formule of 'n perfekte oomblik in plek te hê nie. Doen net wat jy kan met die hulpbronne wat reeds tot jou beskikking is. En soms is dit net 'n koppie koffie wat jy gratis gee, soms is dit luisterende oor wat jy vir iemand gee wat dit nodig is. God het die manier om klein getroue dade te gebruik vir groot dinge en vir veranderings. Bandura in sy navorsing wys dat mense se geloof in hulle vermoë om te handel of op te tree, selfs in beperkte omstandighede, dit bepaal direk hulle volharding, motivering, asook hulle uiteindelike sukses. Wanneer ons fokus op wat moontlik is, eerder as wat ontbreek, dan ontsluit ons 'n krag wat ons nie geweet het ons het nie. God vra nie vir ons om alles in plek te hê voordat ons begin nie. Hy vra net getrouheid met wat reeds tot ons beskikking is. Miskien is jy vandag of voel jy vandag vasgeloop. Doen net wat jy kan met wat jy het waar jy is. Miskien is dit 'n selfoonoproep wat jy moet maak, dalk 'n WhatsApp wat jy moet stuur, dalk 'n gebed waarin jy jouself weer oorgee aan God en sê, ek sien uit hoe U dinge gaan laat uitwerk. Dalk is dit net 'n vriendelike glimlag, dalk net 'n omgeewoord wat jy vir iemand kan gee. Daar is vandag iets binne jou bereik om te doen. Doen net wat jy kan. Leef geïnspireerd.